Vanjaar se LRFV skool vind vanaf 8 tot 10 Oktober weer by Aldam plaas en soos altyd gesels ek met Johan Steiger. Johan, kortliks 'n paar woorde oor die LRF, oftewel die Lewende Hawe Registrerende Federasie. Wie is julle en wat is julle rol? Die LRF het in 2000 ontstaan. Hierdie jaar vier ons ons 25ste verjaarsdag en ons is 'n spreekbuis vir al ons rasse, 8 van hulle, wat die Australiese breedplan sagte ware gebruik. En ons bevorder ons lede se belange en ons is by baie goed in die bedryf betrokke. Ons is betrokke by uiteraard veesiektes, die bek en klou seer. Ons is met vleisstandaarde betrokke. Ons is besig met opleiding en dit daarvoor ook die veeskool, dat ons produsente kan toerus om in hierdie moeilike dae nog 'n beter maniere te kry om nog 'n bietjie 'n wins te maak en weer te belê in die bedryf. En dan spandeer ons baie geld en tyd aan die toekoms. Ons gee beurse vir PhD studente wat studeer in genetika en ons help by universiteite met praktiese opleiding vir ons toekomstige veeboere en dit is dan so dat ons met meeste universiteite saamwerk. Vir iemand wat nou nog nooit 'n LRF veeskool bygewoon het nie, hoe sal jy dit beskryf? Dis die universiteit vir die praktiese veeboere. 2,5 dae is al die inligting beskikbaar oor wat werk vir ons bedryf, wat gebeur in die res van die wêreld, wat moet jy doen van jou plantegroei, jou hulpbron, tot by jou bees, vrugbaarheid, dwarsdeur tot by die produk, vleiskwaliteit, alles in een pakkie, 2,5 dae. Daar is nie nog so 'n geleentheid op die Suid-Afrikaanse kalender nie. So die hoeveelste geleentheid is hierdie? Hierdie jaar is die 17de veeskool. Ons het daar deur COVID so 'n bietjie een nommertjie gemis, maar ons hierdie jaar by die 17de een en dit groei regtig van krag tot krag. Verlede jaar se veeskool is deur oor die 200 mense bygewoon en van dwars oor die wêreld, onder andere van uiteraard ons buurlande, Namibië, Botswana, Zimbabwe, en dan plekke so ver soos Texas, Australië en Duitsland. So ons het werklik, is ons nou, is hierdie skool nou ook op die internasionale kalender erken as die plek om te wees. So wat 'n terugvoer het julle oor verlede jaar se veeskool ontvang, Johan? Vir ons is dit altyd belangrik, sal iemand wat die veeskool bygewoon het, daar op die boerevereniging vertel is die plek om te wees. En 94% van die ouens wat bygewoon het, het gesê hulle gaan dit beslis aanbeveel vir ander produsente. So ek dink dis 'n baie, baie goeie maatstaf. As ons die vraagie vra, het die skool aan al jou verwagtinge voldoen, het 75% gesê ten volle. En 25% het gesê meestal. So dit is duidelik dat almal wat die veeskool bywoon baie, baie tevrede was. Wat is vanjaar se tema? Elise, vanjaar se tema is Smart Stockmanship, Back to Basics. En as ons dit so probeer vertaal, dis slim veemanskap. En kom ons begin by die begin en ons maak alles 100% reg. So net as 'n lusmaker, ons sal volgende keer verder met jou gesels oor die program, net 'n paar van die onderwerpe wat julle gaan bespreek. Op dag 1 het ons vir professor Bob Weaver al die pad van Kansas af. Bob is deur die wêreld bekend as die koeidoeltreffendheid guru. En dus ons is besonder gelukkig om hom weer Suid-Afrika toe kan bring. En dan hy word opgevolg deur Dr. Louis Du Pisani, legende in weikunde. Hoe gebruik jy daai hulpbron? Hoe benut jy dit optimaal? Dan het ons ook uit Zimbabwe uit Dr. Stephen Hughes. Hy kom oor bulvrugbaarheid en sipvrugbaarheid praat. Ons het daar sal baie gesê oor koeivrugbaarheid, maar hierdie jaar spandeer ons baie tyd om te seker te maak jou bulle, want as daar iets fout gaan, is die skade gewoonlik groot. En dan het ons in die volgende sessie op dag 1 uit Breedplan, van Breedplan Australië af, wat kom vir ons praat oor hoe selekteer jy bulle met die teelwaardes beskikbaar. Daar's baie nuwe seleksie-indekse en methodes om die optimum te kry uit jou bil seleksie uit. En dis alles nog voor middagete op dag 1. So ek wil regtig vir u sê, as ons later meer tyd het, sal ons meer in detail deur die program gaan, maar ek is baie opgewonde. Ja Johan, ons sal definitief weer met jou gesels. Vir hoeveel mense is daar plek? Daar is plek, Lize, vir 200 mense. En daar is hierdie jaar weer 'n geleentheid om jou kaartjie teen 'n spesiale afslag te kry as jy hom koop nou voor die begin Julie. Die koste hierdie jaar op die afslagprys is R6.950, BTW ingesluit. Waarom in te skryf is die maklikste, is gaan na die LRF se webblad toe. Hy is doodeenvoudig, lrf.co.za. Jy klik daar op Veeskool, Stockman School, jy kry die inskrywingsvorm daar, vul die besonderhede in en jy stuur hom na die kantoor toe en dan is dit gedoen. En dan verwag ons u natuurlik op die 8ste Oktober by Aldam, soos altyd die afgelope, dink 15 jaar, by Aldam verwag ons u. Die skool duur dan 8, 9 en 10 Oktober hierdie jaar. Johan Steiger van die LRF, wat vandag gesels het oor die volgende veeskool wat vanjaar vanaf 8 tot 10 Oktober aangebied word, weer eens by Aldam.